in Tessalonisense hoofstuk 2 Julle weet tog self broers dat ons koms na julle toe nie op 'n mislukking uitgeloop het nie Inteendeel al is ons kort tevore in Filippi beledig en mishandel soos julle weet het ons God ons die moed gegee om sy evangelie aan julle te verkondig ondanks vele teenkanting Ons prediking berus immers nie op dwaling nie kom ook nie voort uit onsywer beweegledes nie en is sonder enige bybelbedoelings nee god het ons gekeer en die evangelie aan ons toevertrou en so verkondig ons dit dan ook ons wil nie die guns van mense probeer wen nie maar doen wat god verwag hy wat ons diepste gedagtes toets met fluitaal het ons ons nooit opgehou nie soos julle trouens weet Absig was nooit ons verborger motief nie. Daarvan is God ons getuie. Ons het nooit daarna gestreef dat mense ons sou eer nie, of dit nou julle is of ander, al kon ons as apostels van Christus allerhande eise aan julle gestel het. Ons was liefdevol en sag teenoor julle, soos 'n ma wat haar kinders vertroetel. So geheg is ons aan julle dat ons nie net die evangelie van God aan julle gegee het nie maar ook ons lewe vir julle sou wou gee want ons het julle lief gekry julle onthou immers nog broers hoe ons geswoeg en gesweet het dag en nag het ons gewerk om nie vir enige een van julle 'n las te wees terwyl ons die evangelie van God aan julle verkondig het nie julle en ook God is getuie van hoe suiwer reg en onberispelik ons ons gedra het teenoor julle wat glo Net so weet julle ook hoe ons elkeen van julle behandel het. Soos 'n pa sy kinders, het ons julle elkeen bemoedig en aangespoor en dit op die hart gedruk om tot eer van God te lewe. Hy het julle roep om in sy koninkryk in te gaan en so aan sy heerlikheid deel te hê. Ons dank God dan ook gedurig daarvoor dat julle die boodskap van God wat julle van ons gehoor het, ontvang en aangeneem het in die oortuiging dat dit nie mense woorde is nie maar die woord van God. En dit is ook inderdaad die woord van God, soos die uitwerking daarvan op hulle wat glo bewys. Broers, dit het met hulle gegaan soos met die gemeente van God in Judea. Hulle wat aan Christus Jesus behoort. Hulle moes van hulle volksgenote dieselfde behandeling verduur as wat die gelowiges in Judea onder die Jode moslei. Dit is die Jode, deur wie die Here Jesus en die profete doodgemaak en ons vervolg is. Wat God wil, doen hulle nie en hulle is vyandig teenoor alle mense. Hulle probeer verhoed dat ons aan die heidene die boodskap bring, boodskap bring waardeur hulle gered kan word. Die Jode het nog altyd gesondig, maar nou het hulle die maat van hulle sondes volgemaak. Nou is dit klaar. Die oordeel van God het hulle begin tref. Wat ons betref broers toe ons nog maar 'n kort rukkie van julle geskei was wel uit die oog maar nie die hart nie het ons so baie na julle verlang dat ons alles in ons vermoë gedoen het om julle weer te sien daarom wou ons weer na julle toe kom ek paulus het keer op keer probeer kom maar die satan het ons verhinder wie anders tog as julle is ons hoop en ons blydskap die kroon op ons werk Vooropstrots sal wees wanneer ons met sy wederkoms voor die Here Jesus sal verskyn. Julle is immers ons trots en ons blydskap.